Belofte 1. Baie welkom. In Belofte 1 vind ons vandag daar in 2 Korintiërs 9 vers 7. Kom ons plant vandag 'n boom in 'n droë woestyn. En dalk wonder iemand nou wat dit sou beteken. Dit beteken, maak jou hart en jou hand oop teenoor ander mense in 'n droë woestyn. Gee hulle iets om te eet. Dis toch wat Jesus ons wys en ons leer, wat ons moet navolg, wat hy van ons verwag. Is dit nie so nie? Is dit nie wat Jesus in Matteus 14 vers 16 gedoen het nie? Ja, Jesus het nie na die meer as 5000 hongermense gekyk, wie is nou Engels of Afrikaans nie, of wie is wit of bruin of swart nie. Jesus het nie gekyk of het jode of heidene was nie. Nee, Jesus het gesien hulle is honger vir twee goed, kos en die evangelie. En ook wou Jesus by sy disciples iets thuisbring, toe hy in Matteus 14 vers 16 sê, gee julle vir hulle iets om te eet. Ja, Jesus sê, gee julle hulle iets om te eet. Kyk, ons allemaal weet, ons lewe vandag in 'n absolute gebroke wêreld, nê? Ja, ons leef net tydelik in hierdie deurgang tyd, op pad na die ewigheid. Almal wil net vasklou aan wat hulle het, maar vandag sê die Here vir ons, gee jou medemens vandag, as hy honger is, iets om te eet, as hy dors het, iets om te drink. Dalk nie honger na kos of water nie, maar ook na Jesus se evangelie, 'n honger na God. Verkondig en gee Jesus aan hulle. As jy dit doen, beteken dit, jy plant bome in 'n warm woestyn, 'n warm, droë woestyn, waar mense honger en dors is, wat hunker, nie net na kos nie, maar na die Here. God wil hê ons moet 'n boom in 'n droë woestyn plant. Jesus wil uit jou uit manifestreer deur jou werk om homself aan iemand anders bekend te stel en te openbaar oor wie hy is. Iemand vra nou wat se belofte sien ons nou in om te gee. Ons is maar baie toe hard en toe hand, nee. Wel, ek sê vir jou iets. En dit is in die belofte opteken vandag. God het 'n blymoedige gewer lief. Ons lees daar in 2 Korintiërs 9 vers 7. Laat elkeen gee, soos hy hom in sy hart voorneem. Nie met droefheid of uit dwang nie, want God, luister mooi, het 'n blymoedige gewer lief. Jy kan gerus vers 6 tot 15 daar in 2 Korintiërs 9 lees. En dan kan ons ook Deuteronomium 15 vers 10 en Romeine 12 vers 8 ook lees. As jou hart en jou hand oopgaan, is dit verblywend vir God. Verblywend vir die ontvanger, die ander kind van God, wat ons dalk nie ken nie, wat deur jou God se oop hand iets in ontvangs neem en God daarvoor prys. Dalk het jou handeling 'n saaitjie geplant wat die Heilige Gees self gaan bewerk. Sien jy nou, nê? 'N oop hand, 'n oop hart plant 'n boom in 'n woestyn, want God het 'n blymoedige gewer lief, staan daar geskrywe. Here, dankie vir u woord. Dankie vir die beloftes waaraan ons so naarstigtelik in geloof vasklou. Dankie dat ek weet, u wil ook deur my werk, omdat u my lief het. Leer ons om met nuwe geopende oë na u woord te kyk en anders oor u te dink. Vernuwe ons denke vandag, Here, om by u aan te pas, soos u wil, nie soos ons wil nie. Ja, U liefde maak ons vry en al die lof en die eer aan U en dit bid ons in die naam van Jesus Christus.
ons verlosser. Amen. Onthou jou gebedjoernaal asseblief, nê? Here, wat wil u my vandag wys en op attent maak? Kan dit dalk 2 Korintiërs 9 vers 7 wees? Wees sensitief vir die stem van die Heilige Gees. Die Heilige Gees wil nou met jou gesels. Skryf jou antwoord in jou gebedsjoernaal. Moenie dit onderdruk nie. Vandag se skrifgedeeltes in Belofte 1. Ons leef tydelik, ons leef nou. Hier is 'n deurgang waaraan ons almal vas wil klou. Die wêreld is my woning, die aarde is groot. Ons almal wil net ergens, ergens aan iets behoort. Party mense het baie, ander mense het niks. Ek luister na die see, maar ander man hoor niks. Ek sien die son wat sak, maar ander man is blind. Waarop hier die aarde gaan ons ooit ons vrede vind? Maar as ons gee, plant jy bome in 'n droë woestyn. En as jy deel, verander God weer water in die duurste wyn. En as jy luister, word 'n oorlog dalk 'n liefdeslied. Want as jy deel, word jy God se hand, my vriend. Ons leef voluit, ons sien die wêreld. Ons leef in Afrika se son, maar ons voel sy honger. My kinders is gelukkig, ander kindertjies het pyn. Waar is ons liefde vir mekaar? Drink ons van God se wyn. Maar as ons gee, plant jy bome in 'n droë woestyn. En as jy deel, verander God weer water in die duurste wyn. En as jy luister, word 'n oorlog dalk 'n liefdeslied. Want as jy deel, word jy God se hand, my vriend. Ons leef tydelik, ons leef nou. Hierdie is die deurgang waaraan ons almal pas wil klou. Ons moet die wêreld help, ons harte oop kan maak. As ons eendag almal groot, het net ons liefde saak gemaak. Maar as ons gee, plant jy bome in 'n droë woestyn. En as jy deel, verander God weer water in die duurste wyn. En as jy luister, word 'n oorlog dalk 'n liefdeslied. Want as jy deel, word jy God se hand, my vriend. Want as jy deel, word jy God se hand, my vriend.